dan lees ons vanavond saam uit Openbaring 20 van die 11e vers af. Ek het genoem dat ons op een stadium met een reeks uit Openbaring wil begin en ek wacht net so bietjie. Ek dink die tydsberekening moet net mooi wees en miskien vroeg volgende jaar een goeie manier om die nieuwe jaar af te skop om het so reeks te begin. So bid asseblief ook saam daarvoor. Vanaand gaan ons dan so een gedagte uit Openbaring 20 met u deel. Openbaring 20 en ons lees van vers 11. Die opskrifie van die vertalers, die laaste oordeel. En ek het 'n groot wit troon gesien en hom wat daarop sit, voor wie se aangesig die aarde en die hemel weggevlug het, en daar is geen plek vir hulle gevind nie. En ek het die dode klein en groot voor God sien staan, en die boeke is geopen, en 'n ander boek, die boek van die lewe, is geopen, en die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. En die see het die dode gegee wat daarin was. En die dood en die doderyk het die dode gegee wat daarin was. En hulle is geoordeel, elk een volgens sy werke. En die dood en die doderyk is in die poel van vuur gewerp. Dit is die tweede dood. En as het bevind is, dat iemand nie opgeskrywe was in die boek van die lewe nie, is hy in die poel van vuur gewerp. Wat 'n ernstige woord. Geweldige, ernstige, dringende woord wat tot elke mens kom vanaand oor hierdie laaste oordeel wat vir ons wag. En die tema in hierdie aand is dan die groot wit troon oordeel van God. Nou ons ken almal Hebreërs 9 vers 27 seker baie goed, wat sê, dit is die mens bestem om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. Wat vir ons baie duidelik sê, dat wanneer een mens te sterwe kom, dan is daar nie weer kans om reg te maak nie. Dan is daar nie weer kans om te sê, o, Here, ek is jammer, ek het al my kansen terwyl ek op aarde was verspeel, en ek het op my lauwere gerus en ek het nie gedoen wat u van my verwag het, namelijk om my geloof in Jesus Christus te stel en my tot God te bekeer, sodat die Here my kan red nie, nee? En dan is het te laat. Dis die mens bestem om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. En het ons dan verlede week gesien, as ons dink aan die geloofsbelydenis artikel 7, wat sê, van waar hy sal kom, vooraf sê dit, hy het opgevaar na die hemel, hy sit aan die regterhand van God die Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende, en daarna het ons verlede Sondag aand gekyk, dis die kinders van die Here, wat voor die bema troon van Christus, die regterstoel van Christus, gaan verskyn om loon te ontvang, vir wat ons in die lichaam verrig het, of dit dan nou goed is, of goed vir niks. Nee, het ons gesien, die woord faulos beteken goed vir niks. Maar, hier lees ons vanaand, en as ons nou weer terug net gaan, na die geloofsbelydenis, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende, die kinders van die Here by die regterstoel, en die dode, die wat ongered gesterf het, die wat nie die hulle saak met die Here reg gemaak het, terwyl hulle op aarde was nie. En hulle, sê Openbaring 20 vers 11, gaan voor die groot wit troon van God verskyn, waar die boeke geopen gaan word, en ook die boek van die lewe, en as dit bevind word, dat jy nie opgeteken is in die boek van die lewe nie, word jy semeer in die poel van vuur gewerp. En dit kan, as mense nou nie die Bybel ken nie, dan kan mense dalk uitroep en vraag, maar is dit nou nie baie onregverdig nie? As my naam nou nie in die boek van die lewe is, dan oordeel die Here my om na die poel van vuur te gaan
vir ewig. Nee, dit is nie onregverdig nie. God het sy seun gegee, hy skenk ons 'n genadetyd, die evangelie gaan uit. Romeine 1 sê so mooi daarvan vers 18, nadat hy gesê die toren van God word van die hemel af geopenbaar oor al die ongeregtigheid van die mens, wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk, omdat wat van God geken kan word, reeds in die skepping aan almal geopenbaar is, sodat niemand verontskuldiging het nie. Dit staan net so in Romeine 1. En dan ook nou nog die evangelie wat uitgaan, en ek onthou Dominee Coetzee het ons in die klas vertel, daai jare toe studente was, hoeveel sendelinge het getuig, dan kom hulle daar op die sendingveld, en hulle verkondig die boodskap van Jesus, en dan sê daar die mense wat nog nooit die evangelie gehoor het nie, maar ons ken hierdie boodskap, dit is in ons harte al vir ons gewys. En waar was julle al die jare om, hoekom het julle so gehuiver om het vir ons te kom sê? Maar sien u hoe werk die Heilige Gees? As ek ook net dink hoe dat mense in die Arabiese lande en selfs in die land Israel, in die tyd waarin ons lewe nou, in groot getalle tot bekering kom, Jesus as hulle saligmaker ontmoet. En dit is vir my so wonderlik. Maar hierdie woorde dan, as dit bevind is dat iemand nie opgeteken is in die boek van die lewe nie. En wat sê dit vir u en vir my vanavond, liewe vriende? Dit maak nie saak of jou naam op die lidmaatregister van 'n kerk staan nie. Dis 'n goeie ding, dis nie 'n slegte ding om by 'n gemeente aan te sluit en lid van die gemeente te word en aktief betrokke te wees in die gemeente nie. Dis 'n baie goeie ding, dis 'n wonderlike ding, maar dis nie wat punte tel nie, want die Here sê nie, hy gaan eendag al die lidmaatregisters van die kerke oopmaak, en daar kyk wie se name staan daarin nie. Die groot saak is jou naam opgeskrywe deur die bloed van die Here Jesus in die lidmaatregister van die hemel. Het jy 'n ontmoeting met Jesus Christus gehad in hierdie lewe, kan jy getuig dat hy uit genade jou kosbare siel gered het. Met hierdie oordeel waarvan ons gelees het vanaand, word die geskiedenis van die mensdom, soos dit begin het in die tuin van Eden, waar die Here eers vir Adam geskep het, deur al die jare die sondeval, Noach en die sonvloed, Abraham, die verbond wat God met hom opgerig het, sy nageslag, Isaac, Jakob, Jakob se 12 seuns, Israel wat gebore is as 'n volk, Egipte land, die verlossing uit Egipte, die tog in die woestyn, die intog in die beloofde land, wat natuurlik alles opgeskrywe is as voorbeelde vir ons, op wie die eindes van die eeue gekom het, die tyd van die profete, die profesieë aangaande Jesus, sy geboorte, sy aardse bediening, sy sterwe aan die kruis, sy opstanding, sy hemelvaart, die beslag van die Nuwe Testamentiese kerk, die verloop van die Nuwe Testamentiese geskiedenis, tot waar ons vanaand is, en tot by hierdie geleentheid, word die geskiedenis van die mens afgesluit, soos wat het op aarde was. Na hierdie gebeurtenis druk die Here 'n punt of 'n uitroepteken in terme van die geskiedenis van die mens op aarde. Hierna is die geskiedenis verby van die mens op aarde. Hierna kom die nuwe hemel en die nuwe aarde en die nuwe Jerusalem en die hiernamaals breek aan en daar breek 'n splinter nuwe tyd aan. Die geskiedenis van die mens op aarde word hiermee afgesluit. En die hele wêreld van al die eeue se ongelowiges, mense wat in hulle sonde gesterf het sonder God, staan hierop uit die dood. Net soos wat ons verlede week gesien het
bij die rechterstoel van Christus, die kinders van die Here eerste opstaan en voor die rechterstoel verskyn. So staan die ongelowiges van al die eeuwen van die hele wereld bij hierdie geleentheid op, om elk een individueel voor die rechter te staan, en ek wil beklemtoon wat ek nou gaan sê, om deur God regverdig geoordeel te word. Daar sal nie, ek kan u daaraan troos, daar sal by die wit troon van God nie 'n greintjie onreg teenwoordig wees nie. Elkeen sal regverdig geoordeel word. Nou, die woord wat hier gebruik word vir die wit troon, daai woord thronos, dui op 'n regbank. Ander woorde, dit soos 'n groot hofsaal van God waarin die ongeredde mense gaan verskyn. En die boeke gaan oopgemaak word. Daar gaan iets soos 'n klagstaat wees waar, as dit bevind is, jou naam is nie in die boek van die lewe nie, gaan jy volgens jou werke geoordeel word. En die hele oordeel gaan absoluut in waarheid 100% objektief regverdig geskied. Dit wat voorgehou gaan word, gaan die waarheid wees aangaande my lewe, alles wat 'n mens gedoen het. As jy sonder God sterf, alles wat jy gedoen het, sal absolute waarheid wees. Daar sal nie 'n kans wees waar iemand kan sê, wag 'n bietjie, daai, ek het dit nie gedoen. Ons weet mos hoe gaan dit in die howe, nê? Nee, dit was nie ek nie, ek het dit nie gedoen nie, ek is onskuldig. Hier sal daar nie so iets kan wees nie, niemand sal vir God kan sê, Here, ek het dit nie gedoen nie, die Here sal net sê, ek weet precies wat het jy gedoen, ek was elke oomblik van jou leven, was ek by jou. En elke verlore sondaar sal deur God geoordeel word by hierdie geleentheid. Daar sal nie sympatie wees op daardie dag nie, want God het reeds sy sympatie met die mens bewys vir hoeveel eeuwe nou al. So lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore kan of hoef te gaan of mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Die tyd van genade is nou. Dis nou tyd om jou saak met die Here reg te maak. Dis nou dat die Here sê, kom na my toe. Al was jou sonde soos karlaken, dit sal wit word soos wol. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos sneeuw. Nou is die wel aangename tyd. Nou bied God sy genade aan 'n mensdom aan. En elkeen wat dit verwerp, elkeen wat daar die genade van God op hierdie aarde verwerp, sal voor die wit troon van God te staan kom. Dis onvermydelik, niemand sal wegkom nie, niemand sal kan ontvlug nie, en daarom is het so belangrik om die genadetyd aan te gryp, terwyl die genade deur van Jesus vir 'n mens oopstaan. Christus sal die uitspraak lewer aan die einde, gaan deur die boek van die lewe, jou naam is nie hier nie, in ander woorde, jy is skuldig. Jy is skuldig, jy is 'n sondaar, jy het in jou sonde gesterf, jy het nooit God se genade aangegryp nie, skuldig. En uiteindelik sal hy die vonnis uitspreek, en daar die vonnis is finaal. Weet jy, dit is vir my 'n verskriklike gedagte, dat as iemand in die poel van vuur gewerp word, is dit vir ewig. Jy kan nie ontsnap nie, jy kan nie parool kry nie, as jy jou daar goed gedra het vir 'n paar jaar nie, as geen manier om uit die poel van vuur uit te kom, as jy een keer daar beland het nie. Hoe belangrik is dit, om die geleentheid aan te gryp, terwyl ons dit het, hier op aarde. Vanaand moet ons een ding weet, dat hierdie dag van oordeel
is een onweerlegbare feit wat iewers in die toekomst lee. Dis nie mythologie nie, dis nie antieke mense wat probeer om ons bang te praat en ons in vrees te laat lewe, soos daar vandag deur sommige theologe sê word nie. Dis 'n dag wat deur die lewende God bepaal is, waarop die boeke geopen gaan word en die oordeel gaan plaasvind. Handelinge 17 vers 31 sê dit so uitdruklik, omdat hy 'n dag bepaal het, hoor u dit? Hy het 'n dag bepaal waarop hy die hele wêreld in geregtigheid sal oordeel deur 'n man wat hy aangestel het. En hy het hiervan aan almal sekerheid gegee deur hom, hierdie man Jesus, uit die dood op te wek. Daar is 'n dag bepaal wanneer God gaan oordeel. Kom ons kyk na so 'n paar gedagtes aangaande die wit troon oordeel. In die eerste plek, wat is die karakter van hierdie oordeel? Wel, dis die groot wit troon. Vers 11. En die openbaring van hierdie troon aan ons, ek het 'n groot wit troon, daai drie woorde, is so duidelik. Dis helder, dis onbuigsaam, en dis baie, baie ernstig. Johannes sê, ek het hierdie visioen gehad, en ek het hierdie groot wit troon gesien. Nou die Griekse woord, wat dikwels vir groot gebruik word, en ook hier, is 'n woord wat u en ek allemaal baie goed ken. En dis die woord megalos, waar ons woord mega vandaan kom. En dit verklaar aan u en my die mag en die autoriteit, die finale gesag van hierdie troon. Dis die groot, ander woorde, die hoogste regbank in die heelal van alle eeue. Dis 'n troon wat uitstyg bo alle ander regbanke. As ek dink, jy weet, ek dink elke land op aarde waar daar 'n bietjie 'n sin vir normaliteit in 'n land is, probeer om 'n regstelsel so goed en regverdig as moontlik te hou. Maar is dit moontlik op aarde? Om altyd te sê, jou regstelsel is altyd 100% regverdig. Daar is die mooi spreek wat die meeste lande het, of eintlik is dit nie 'n spreek nie, dis 'n beginsel, liewer, in die meeste lande, wat sê, iemand is onskuldig, totdat hy skuldig bewys word. Maar hoe dikwels hoor 'n mens van oneerlikheid en geknoeiery en oneerlike getuienis wat ingebring word en dat dinge in die howe soms 'n skewe pad loop en verdraai word. Hierdie woordjie groot sê vir ons dat hierdie troon, hierdie regbank, troon uit bo alle regbanke, en dis die grootste regbank. En wanneer ons kom by die volgende woordjie, voor ek daar kom, voor ons na die wit gaan kyk, wil ek net sê, die groot, daai woordjie groot, as ons daaraan dink dat Jesus aan ons verklaar, nadat hy, of net voordat hy die groot opdrag uitspreek, toe sê, wat sê hy? Alle mag in die hemel en op die aarde, is aan my gegee. Hy het al die mag, in die heelal. En, hy verklaar dat die hele oordeel aan hom oorgegee is. Hy is die regter wat op hierdie troon gaan sit en wat die oordeel gaan voer. Hy is die skepper, Jesus is die skepper van alles. Lees maar Johannes 1. Wat die verlosser geword het vir die hele wêreld. 1 Johannes 2 vers 2, hy is 'n versoening vir ons sondes, nie vir ons sondes alleen nie, maar ook vir die van die hele wêreld. Hy word uiteindelik en finaal die regter. Hy het die mag om elke verkeerde besluit wat daar in hierdie howe op aarde ooit in die geskiedenis geneem is, nietig te verklaar.
Soms wil ik sidder als ik denk. En kijk een mens nou bijvoorbeeld naar een bepaalde hofzaak. En je voelt net, kijk, ons kan nou niet oordeel nie, want ons ken nie al die feiten niet. Nee? Maar je voelt zo in je hart, ik wonder of hierdie persoon nou niet bezig is met leens. En of hij nou niet bezig is om die hof met leens om die bos te proberen leiden. En soms dan gebeurde dat dit lyk of die persoon kom weg daarmee. Hij wordt onschuldig bevind, of hij krijgt een baie lichter uitspraak. In plaats van moord is het nou net manslag, en in plaats van levenslang tronk toe is het net een paar jaar. En je voelt soms so in jou hart. Ons is vrienden met mensen wat deur so een ding is, waarvan die een familielid sy dochter vermoor is, en na baie jare het die persoon wat erken het hy die moord gepleeg losgekom. Hy het teenoor die familie erken hy die moord gepleeg, en in die hoof het het so gegaan dat hy losgekom het. Wee jou as jy nie met God ontmoet voor jy sterf. En weet jy, wat is verschrikkelijk als je in een aardse hof loskom? Nou moet jy mooi luister vir my. Wat is verschrikkelijk als je in een aardse hof loskom? Die enigste manier, gestel nou bijvoorbeeld, jy het een moord gepleeg en jy het met leens losgekom. Die enigste manier om met God recht te komen is om in die licht te komen. En bij die waarheid uit te komen. Jy kan niet in hierdie leen jou saak met die Here recht maak nie. Jy moet eerst uit die leen uitkom. Wie gaan dit doen? In andere woorden, jy verdoem jezelf eindelijk nou al om voor die rechterstoel een skuldig te gaan hoor. Verskriklike dinge. Die groot wit troon. En dan kom ons bij die gedachte van dis een wit troon. En die woordjie wat hier gebruikt wordt, spreek van rein en heilig. Daar is geen plekje verleens voor hier die troon nie. Dit gaan absoluut volmaakte rechtspraak wees. Niks zal bijgelieg of weggelieg kan worden. Als ik nou sommer een beetje kras kan praten, want dit moet wat baie keer gebeur. Elke persoon wat voor die wit troon van God staan, zal absoluut 100% objectief in waarheid, in gerechtigheid geoordeel word. Die sondaarse lewe sal aan hom voorgehou word, en op die vraag, is dit so, sal daar net een antwoord kan wees. Ja, Here, U weet alles. Ek kan niks wegsteek by hierdie troon nie. Dis die wit troon. Alles wordt by hierdie troon geopenbaar. Die kleinste greintjie ongerechtigheid wat jy in hierdie lewe gedoen het, sal daar geopenbaar word, en die gruwelijkste dinge wat mense gedoen het, sal daar geopenbaar word. Daar sal geen kantkiesery wees nie, daar sal geen partijdigheid wees nie, daar sal niemand wees wat namens jou stories kan kom vertel om jou los te kry nie. Elke sonde wat gedoen is, sal voorgehou word, net soos dit gedoen is. Precies net soos dit gedoen is. Al die geheime van mensense harte sal openbaar gemaakt word by die rechterstoel van Christus. Niks sal oordry word nie, niks sal verklein word nie. Die uitspraak sal 100% regverdig wees. So groot beteken dus die grootste rechtbank in die heelal. Wit beteken dus absoluut regverdig, rein, heilig, objectief, waarheid is al wat daar gaan wees. En dan die woord thronos, wat die doel verklaar, dis die rechterse tribunaal. Dis nie een Stefanos kroon bijvoorbeeld nie, wat ons in die verlede week gehoor het nie, dis die thronos, dis die rechtbank, soos in een hofzaal, waar die verhoor sal plaasvind. En ons lees bijvoorbeeld in Psalm 7 vers 12, God is een rechtvaardige rechter. Ons lees in Psalm 11, die Heere is in sy heilige paleis, die troon van die Heere is in die hemel. Sy ooglede toets die mense kinders. Die Heere toets die rechtvaardige, maar sy siel haat die goddelose en die wat geweld lief het. Hy sal op die goddelose vangnette, vuur en swaal laat reën. Een gloeiende wind sal die deel
van hulle beker wees. Dis die aard van die troon, die groot wit troon oordeel. Wat van die rechter? Vers 11 praat van hom wat daarop sit. En hier die rechter is niemand anders, soos ek reeds vinnig uitgewys het, as ons Here Jesus Christus nie. Dit openbaar die ganse skrif, dat hy die rechter by die wit troon sal wees. Johannes 5 vers 22, want die Vader oordeel ook niemand nie. Want die hele oordeel het hy aan die Seun gegee, sodat almal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie, eer nie die Vader wat hom gestuur het nie. Hy sit op die groot wit troon. Dit beteken dus sy regbank, sy hof in aanhalingstekens, wat hier in sitting is. Handelinge 10:39, die apostel Petrus aan die woord, en ons is getuies van alles wat hy gedoen het in die Joodse land en in Jerusalem. En hulle het hom omgebring deur hom aan 'n kruishout op te hang. Hom het God op die derde dag opgewek en beskik dat hy sou verskyn, nie aan die hele volk nie, maar aan getuies wat deur God van tevore verkies is. Aan ons wat met hom saam geëet en gedrink het, nadat hy uit die dode opgestaan het. En dan sê vers 42, en hy het ons bevel gegee om aan die volk te verkondig en met krag te betuig dat het hy is wat deur God bestem is as rechter van die lewende en die dode. Die regterstoel van Christus die lewende en die dode die wit troon oordeel. Dis die regter. Die derde gedagte is die beskuldigdes. Wie verskyn voor die wit troon? Openbaring 20 vers 12, en ek het die dode. Onthou, ons bely dit elke Sondag van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek sien dat die 12 artikels het ook 'n nuwe vertaling. En dis baie verkeerd vertaal. Heeltemal verkeerd, die bedoeling is totaal al verkeerd vertaal. Die nieuwe vertaling van die apostoliese geloofsbelijdenis, die 12 artikels wat ons Sondag ons geloofsbelijdenis hier bely, sê van waar hy sal kom om te oordeel die wat reeds gesterf het en die wat nog lewe. Is verkeerd. Dis die lewende en die dode. Want hier staan, ek het die dode gesien. Klein en groot, wie het een vraag in hulle hart? Steek gou hande op, wie het nou een vraag in hulle hart? Ek het die dode gesien, klein en groot. Ons gaan nou kyk, daar is baie mense wat, as jy hierdie deel lees, dan voel het, sjoe, maar hoe kan dit wees? Ons sal nou daaroor praat. Ek het die dode klein en groot voor God sien staan, en die boeke is geopen, en een ander boek, die boek van die lewe, is geopen, en die dode, klein en groot, is geoordeel na wat in die boeke geskryf is, volgens hulle werke. En die see het die dode gegee, wat daarin was. Nou, baie interessant, ons lees in Openbaring 13, daar gaan 'n dier uit die see opstaan, en dan een enkie verder, dan praat hy van een ander dier, wat nie uit die see gaan kom nie. Nou, waar openbaring van die see praat hier, in openbaring 13, die antichrist is die dier uit die see, en hier, ek het die see het die dode gegee, wat daarin was. As jy een studie gaan doen van hier die see, dan kom jy achter, dis die see van nasies. So dit is uit alle volke, tale, stamme en nasies, gaan die dode uitkom, die see, die nasies gaan die dode gee, almal op die aarde gaan dit wees. En dan sê hy, en die dood en die doderyk het die dode gegee wat daarin was. Misschien moet ek net ietsie verduidelik, ek het vanmôre ook dit vir iemand verduidelik wat my kom vraat na die diens. As ons Lukas 16 lees, die verhaal van die ryk man en Lazarus,
Die opskrifie wat bokant die gedeelte staan, het die vertalers daarin gesit. En daar staan dus een gelijkenis. Maar als je die gedeelte lees, is daar niks van een gelijkenis nie. Jezus vertel een waarheid. Gaan oor die rijkman en Lazarus. En ons sien dat die rijkman het sy oë in die doderyk oopgemaak, waar hy smarte beleef en ervaar het. En Lazarus het sy oë in die paradijs oopgemaak, waar hy heerlijkheid beleef het. Ons kom duidelijk achter as ons die verhaal lees, dat Lazarus weet nie wat hier aangaan nie, in die doderyk nie. Hy is salig onbewus. Nou vraag die rijkman vir Abraham, stuur net vir Lazarus om sy vinger in water te sit en net my tong te kom aanraak, want ek ly smart in hierdie plek. Wat gebeur wanneer mense sterf? Daai oomblik as ek my laaste asem uitblaas, dis die mens bestem om eenmaal te sterwe. Jy nie meer as een keer nie, jy sterf eenmaal. Daarna die oordeel. Die oomblik wanneer een mens sterf en jy blaas jou laaste asem uit en jou lichaam sterf, dan verlaat jou gees en jou siel, wat eintlik 'n onverklaarbare eenheid is, verlaat jou lichaam en gaan na een van hierdie twee bestemmings, die paradijs of die doderyk. Wat sê Jesus vir die rower aan die kruis? Vandag sal jy saam met my in die paradijs wees. En dan nou, daai gedeelte in Lukas 16 beskryf so mooi die skeiding tussen die paradijs en die doderyk. Die wat hier is kan nie oorgaan daai kant toe nie, die wat daar is kan nie oorgaan hierdie kant toe nie. Het is duidelik dat die wat in die doderyk is, sien die heerlikheid aan die ander kant, terwyl hulle smarte reeds ly, en dis nou almal se siele wat daar is. Nou sê Paulus vir ons in 1 Tessalonisense 4 vers 13, as ons glo dat Jesus gesterf het en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Christus gesterf het, saam met hom bring. Dis die siele. In ander woorde, daai oomblik as Jesus sy bruid kom haal op aarde, dan word die paradijs, die voorportaal van die hemel, leeggemaak. As niemand meer in die paradijs oor op daai oomblik nie. Al hierdie siele kom saam. Daar vind 'n opstanding op aarde plaas van verheerlikte liggame en daai siele word verenig met hierdie verheerlikte liggame. En die van ons hoop dis ons, nê, wat nog in die lewe oorbly, sê 1 Korintiërs 15, word verander in 'n oomblik in 'n oogwink en ons almal word met hierdie nuwe liggame weggevoer die Here tegemoet in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. Verstaan jy die konsep? Wat gebeur in die doderyk? Niks. Daai siele wag vir die opstanding aan die einde van die duisendjarige vrederyk. Om voor die wit troon te verskyn. Hulle hou aan daai smarte ervaar in die doderyk. En hier sê dit baie mooi, die dode is geoordeel, die see het die dode gegee, al die nasies, die dode kom uit al die nasies uit, en die dood in die doderyk het die dode gegee, wanneer die oomblik toe die duisendjarige vrederyk volëindig is, toe vind hierdie opstanding plaas. En die dood in die doderyk gee ook die dode wat daarin was. En hulle is geoordeel. Ons kyk na wie is die beskuldigdes, wie is hierdie mense, die mense wat ongered gesterf het. Elkeen volgens sy werke. Hoekom gaan die mens verlore? Net een rede. Omdat jy Jesus verwerp het. Dis al hoekom jy verlore gaan. Jy is 'n sondaar, jy gaan nie verlore as gevolg van alles wat jy gedoen het nie, jy word geoordeel, op grond van alles wat jy gedoen het, volgens jou werke. So dis die dode wat in die beskuldigingsbank is, alle ongeredde mense wat op aarde geleef het en gesterf het en in die doderyk versamel is, en selfs ongeredde mense wat op daai stadium deur die duisendjarige vrederyk gegaan het, sonder om gered te word, hulle gaan ook sterf en hulle gaan ook hier voor die wit troon
van God verskyn. In Johannes 5 vers 28 lees ons, moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor en sal uitgaan. Die wat goed gedoen het, die wat Jesus aangeneem het en gered is, tot die opstanding van die lewe, die wat kwaad gedoen het, Jesus verwerp het, tot die opstanding van die veroordeling. En dis hier waar hierdie opstanding gaan plaasvind. Ek glo met my hele hart dat die Bybel oor hierdie onderwerp vir ons die waarheid bekend gemaak het. Daar's baie mense in ons dag wat sê daar's nie iets soos waarheid nie, maar hierdie wat ons vanaand hier deel is die waarheid. Dis God se woord, dit staan opgeteken. En nou kom ons by daai vraag wat almal oor hande opgesteek het. Ek het die dode klein en groot voor God sien staan. Nou luister nou na die Griekse woorde. Ek het die dode megalos en mikros voor God sien staan. En John Phillips skryf 'n pragtige kommentaar hieroor wat ek vir u wil lees. Hy sê there's a terrible fellowship here. The dead, tiny and great, stand before God. Dead souls are united to dead bodies in a fellowship of horror and despair. Little men and paltry women whose lives were filled with pettiness, selfishness and nasty little sins will be there. Dis die klein. Nasty little sins. Those whose lives amounted to nothing will be there. Whose very sins were drab and dowdy, mean, spiteful, peevish, groveling, vulgar, common and cheap. Die klein mikrosondaartjies, wie se lewens eintlik skandelik was. En die klein sondietjies wat hulle gedoen het. Dan sê hy, but the great will also be there, die megalos. Men who sinned with a high hand, with dash and courage and flair. Men like Alexander the Great and Napoleon, Hitler and Stalin will be present. Men who went for wickedness on a grand scale with the world for their stage and who died unrepented at last. As enige een van die name wat ek nou hier gelees het, in berou oor hulle sonde by God uitgekom het, voor hulle gesterf het, sal hulle nie hier wees nie. God se genade is so groot. Maar elkeen wat in sy sonde gesterf het, of het nou klein, onbenullige sondietjies van skindering, kwaad praat, en wat se nonsens nog alles mag wees, en of dit nou groot sondes is, wat, soos hy dit sê, dan on a grand scale, almal sal daar wees, groot en klein. Ek glo met my hele hart, dat enige iemand, as jy die laaste vers van Jona lees, enige iemand, wat nie tussen sy linker en sy regterhand kan onderskei, dis die beeld wat Jona gebruik, of wat God vir Jona gebruik, in ander woorde, wat nie toerekeningsvatbaar is nie, sal nie voor hierdie troon verskyn nie. Enige iemand wat oud genoeg is om te weet wat hy doen, wat oud genoeg is om te weet, ek is 'n sondaar en ek doen nou verkeerd, moet dringend by Jesus uitkom voor hy sterf. En daarom kan ek nie ouderdom koppel nie. Ek kan nie vanaand kom sê, hoe oud moet iemand wees, voor hy toerekeningsvatbaar is nie. Party seker ouer as ander. God is 100% regverdig. Die vierde is die getuienis teen hulle. Die boeke is geopen, ander boek, die boek van die lewe is geopen, die dode is geoordeel na wat in die boeke geskryf is volgens hulle werke. Dit sluit baie mooi aan by Daniël 7 vers 9 en 10. Ek het bly staan totdat trone reggesit is
en een ouwe van daar, de Ancient of Days, het gaan sit, sy kleed was wit soos sneeuw, die haren van zijn hoofd was skoon soos wol, sy troon was vuurvlamme, die wielen daarvan brandende vuur, een stroom vuur het gevloei en voor hom uitgegaan, duizendmaal duizenden het hom gedien, en tienduizendmaal tienduizenden het voor hom gaan staan, die gereg het gaan sit, en die boeken is geopen. Het is een besliste oomblik, wat iewers in die toekomst lee. En hierdie boeken wat geopen is, is boeken wat elke gedachte, en elke woord, en elke daad, en elke gesindheid, en elke motief van ons harte, van mensense harte bevat, mensen wat natuurlijk nou ongereed sterf. Elke ziel wat in sy of haar verloren toestand sterf, sy sondes is opgeteken in hierdie boeken. En hierdie boeken word geopen en mense word geoordeel volgens hulle werke. En die toets is Godse standaard van absolute sondeloze volmaaktheid. En dadelijk vraag iemand, maar hoe kan enige iemand dan gered worden? Want ons word nie dier ons werke gered nie. Ons word uit genade dier geloof in die kruisdood van Jezus alleen gered. Hy het die prijs betaal. Ons hoef geen prijs te betalen. Ons hoef niks te doen nie. Ons moet net dit wat God naar ons toe uithou omhels en dit aanneem en gered word. So belangrijk. Die uitspraak in die vonnis in die vijfde plek, als dit bevind is, dat iemand niet opgeschreven was in die boek van die leven nie, is hij in die poel van vuur gewerp. Ek het nie vanavond een antwoord vir u op die moontlike vraag, wat van mensen wat nog nooit die evangelie gehoor het nie. Al wat ik weet, God is 100% rechtvaardig en hij weet. Ek hoef niet te weten, nie. Hij weet. Die boek van die leven, ik heb het reeds genoemd, dit is die lidmaatregister van al die bloedgewaste kinders van die Heere. Elkeen wat onder die oortuiging van die Heilige Gees in berouw oor hulle sonde en in geloof van wat Jezus voor mij gedoen het, met mijn hele hart mij bekeren tot die Heere Jezus. Word gered en zijn naam wordt opgeschreven door Jezus zelf in die boek van die leven. Hy oomlik as jy weer geboren wordt, dan staan jouw naam met onuitwisbare ink in die boek van die leven. Niemand kan het ooit weer daar uitvee nie. Dis daar vir ewig. En onthou, jy is nou een nieuwe skepsel. Die oude dinge het voorbij gegaan, alles het nou niet geword. So daar is nie hierdie redenaties van, o, nou kan ek lekker sonde doen, want ek is nou eenmaal gered. Nee, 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 jy wil nie. Jy wil die Heere dien. Jy is weergebore, jy is een nieuwe mens. Jy wil die pad met die Heere loop. En van hier, van die groot wit troon, aan die einde geskiede, van die einde van die geschiedenis, zal elke ongerede ziel die vonnis uit Godse mond hoor. Jy word bestem tot die eeuwige verdoemenis. Weet jy wat sê Esegiel vir ons? Uitdrukkelijk, God het geen beha daarin, dat die goddeloze moet sterf nie, maar daarin, dat hij hom bekeer en lewe. Dis Godse beha, dis Godse begeerte vir elke mens. Maar Hebreërs 10 vers 26 en 27 sê, want as ons opzettelijk sondig, nadat ons kennis van die waarheid ontvang het, bly daar geen offer voor ons sondes meer oor nie, maar een verschrikkelijke verwachting van oordeel en een vuurgloed wat die teestanders sal verteer. Ons het vanavond voor ons oe afgeskilder gezien, die groot rechtbank van God, die groot wit troon oordeel. Die hofsaal met die troon, hy is groot, hy is wit, en dis die rechtbank van die Heere. Die rechter is Jezus, die beskuldigdes is elke mens wat in sy of haar sondes sterwe. Die getuienis is die boeken wat geopen word, alles wat jy gedoen het. Die uitspraak is 100% waar,
objectief en finaal. So ook die vonnis. Daar bly net een enkele vraag oor vir elk een van ons in hierdie lewe. Wat is die vraag? Wat is die belangrikste vraag in die lewe? As iemand vanavond by my kom en die persoon sou vir my die belangrikste vraag in my lewe kom vra, sou dit wees, die andere, hoe ver het jy gestudeer? Nee. Hoeveel geld het jy gemaak? Nee. Hoeveel eiendom het jy gehad? Nee. Was jy gelukkig getrouwd? Nee. Ons kan al die vragen gaan soek wat daar is. Dat is net een vraag wat belangrijk is. Wat het jy met Jezus gedoen? Dit is die enigste vraag. Hebreërs sê vir ons so mooi dat die bloed van Jezus is op een van twee plekke. Het is of van die deur van my hart, van die oomblik toe die Here my siel gered het, of is onder my voete waar ek besig is om het te vertrap. Wat het jy met Jezus gedoen? Dit is die enigste vraag. Mag die Here gee dat nie een van ons wat vanavond hier sit, een dag nodig sal hê om in die eerste plek ons oë in die doderyk oop te maak, waar een mens moet wag vir hierdie oomblik nie. Mag die Here help dat elk een van ons, klein en groot, oud en jong, elk een van ons, 100% seker sal wees, die bloed van Jezus is aan die deur van my hart. Hoe gebeur dit? Het is makkelijk, het is so makkelijk. Ek hoef niks te doen nie. Jezus het reeds alles gedoen. Hy het die prijs volkome betaal. En nou roep hy en hy sê, kom na my toe. So wat moet ek doen? Ek moet kom na hom toe. Ek moet my tot hom bekeer, in sak en as, oor my sonde toestand. Ek moet hom in geloof aanneem, as my persoonlike verlosser, en my persoonlike saligmaker. En weet u wat beloof hy? Ek sal elkeen wat na my toe kom, nooit uitwerp nie. Hy sal jou nooit wegjaag nie. Johannes 6 vers 37. Dit is al eenvoudig. Is ons medewerkers in ons saligheid, moet ons die Here help om ons te red? Nooit. Ons kan niks doen nie. Niks, niks, niks. Al wat ons hoef te doen, is besef Jezus het vir my gesterf. Sy roepstem te hoor wat my na hom toe roep, en dit aan te neem. Dit is eenvoudig. Mag die Here help en gee, dat niemand in hierdie gehoor vanavond sonder Jezus sal sterf nie. Amen. Dankie Hemelse Vader, dat ons ook hierdie diens in U naam kan afsluit vanavond. En ek wil werkelijk bid, Here, vir elkeen van ons hier teenwoordig, dat ons in hierdie oomblikke met U erns sal maak, seker sal maak, my saak met die Here is regtig reg. Want as enige een van ons vanavond moet sterwe, en ek is nie waaragtig gered nie, dan is dit vir ewig te laat. Dankie dat U ook sulke ernstige waarskuwings in U woord vir ons laat opteken het. Dis 'n tydige waarskuwing. Dis 'n wonderlike roepstem uit die hart van God, wat vanavond vir ons elkeen sê, ek begeer nie dat jy verlore moet gaan nie, maar dat jy my seun Jezus moet aanneem en gered moet word. Ons dankie daarvoor in die lieflike naam van Jezus. Amen.